Hier is verskriklik belangrike vermanings, waardevolle vermanings van God af vir elke geestelike leier wat in sy eie hoedanigheid en gesag optree sonder dat God toestemming gegee het. Luister hierna, ek wie ore het moet luister vandag. Jy moet doen wat God vir jou sê. Luister wat ek vir jou sê. Hy gee die opdragte deur die krag van die Heilige Gees, deur die stem van die Heilige Gees. Soms raak ons, omdat ons die Heilige Gees ontvang, soms raak ons oorgretig, ons raak ooriwerig en doen en sê dinge in die naam van die Here wat God nie opdrag voorgegee het. Jy luister julle wat ek vandag vir sê. Baie mense dink omdat hulle die Heilige Gees ontvang het, is hulle soos 'n bus sonder brieke of 'n rollercoaster. Hulle begin net dinge sê en doen in die naam van die Here. En dis konferensies hier en kampe hier en dinge doen hier. Hulle gaan aan en praat en tree op in die naam van die Here dat God nooit daai opdrag gegee nie. Hoor wat ek vandag, onthou die woord sê, my skape sal die herder se stem kan hoor. God gee daai opdrag. Ek doen absoluut niks as God my nie opdrag gee nie. Ek kan bid, ek kan Bybel lees, ek kan leerstellings maak, maar ek doen absoluut niks hier buite as God my nie opdrag gee nie. Dis die opdrag, dis so belangrik dat julle sal verstaan. Hoor die woord van die Here. Luister mooi die skrifte wat die Here vanoggend vir jou gee. Matteus 23 vers 15. Elende wag vir julle, skrifgeleerders en fariseërs, heigelaars. Julle trek oor see en land rond om een bekeerling te maak. En as hy dit word, maak jy hom tweemaal so ryp vir die hel as wat jy self is. Verstaan my punt baie baie mooi. Dat hier sê dit vir ons. Ja, ons hele land is vol sondaars en goddelose mense en ja, hier sê die woord hart en duidelik, jy trek oor die see, oor die hele wêreld, oor die hele land rond om een bekeerling te maak en dan maak jy hom nog tweemaal erger ryp vir die hel as wat jy self is. En ek wil vandag vir julle sê, nee, dit is vir my duidelik, hierdie skrif is baie sterk op my hart gelê, dat jy moet jou opdragte van die Here af ontvang. Jy kan in jou vliegtuig klim of in jou boot en jy kan oorgaan oor see. As God jou nie opdrag gegee het nie, gaan jy absoluut ders, jy gaan in 'n teensluiting vasloop, daar gaan geen vrug en steen wees, want God maak die mense ontvanklik. En al wat Satan eintlik met jou gaan doen, hy gaan kat en muis met jou speel. En hoeveel keer het ons gehoor van sendelinge wat uitbeweeg na ander lande toe, dan word hulle vermoor of gebombardeer of hulle word verkraag of hulle word doodgemaak. Verstaan my punt baie baie mooi, jy moet jou opdrag van die Here afkry, en as jy vir my kan omdraai en sê, ja, die Heilige Gees het in my gees, in my hart, met die Bybel alles gestaaf en bevestig, dit is wat ek moet doen, dan was ek my hand in onskuld en ek vraag jou om verskoning. Maar as jy daar op eindig en God het jou nie opdrag gegee, dan wil ek vandag vir jou sê, jy is totaal en al buite orde, definitief. Nog 'n skrif wat die Here vir julle gee, wat geestelike leiers aan betref. Ons weet dat die fariseërs en die skrifgeleerdes, ons weet dat hulle, die kerk was eintlik Jesus se grootste vyand gewees toe hy op aarde gestap het. En vandag nog is die kerk Jesus se grootste vyand. Mense sê en doen dinge en daar's dwaalleers en almal verander die Bybel, ons skryf die Bybel oor om by hulle behoeftes in te pas. En ons weet die verskillende daai genade leerstellings en die egte suiwer woord. Daar's groot verskille wat dit aanbetref. Maar hoor wat sê die woord hierso wat die Here vir julle gee. Luister baie mooi. Matteus 23 vers 25 en 26 en hierdie is ook dit is 'n voorbeeld van bevryding. Verstaan, Jesus het ook demone uitgedryf. Hierdie is 'n voorbeeld van bevryding. Matteus 23 vers 25 en 26. Hoor wat sê die Here vir die geestelike leiers. Luister baie mooi. Elende wag vir julle skrifgeleerdes en fariseërs, heigelaars. Dis hierdie valse geestelike leiers wat hulle self opgeroep het. God het hulle nooit opgeroep nie. Baie van hulle is wel opgeroep, maar hulle het tot 'n val gekom omdat hulle luister vir ander geeste. Hulle tree op in die naam van die Here. God het hulle nooit opdrag gegee nie. Maar luister wat sê die Here hierso. Julle maak die buitekant van die beker en die skottel skoon, né? Nee? Maar binne is hulle vol hebsig en onmagtigheid. Is dit nie waar nie? Baie mense lyk soos wit gepleisterde grafte buitekant, maar diep binne lê die doodsbene rond. Dis daar waar Satan manifesteer. Hulle lyk soos wit geverfde grafte. Hoor hierso. Ek wil dit weer lees. Julle maak die buitekant van die beker en die skottel skoon, maar binne is hulle vol hebsig en onmagtigheid. Blinde fariseer, maak eers die binnekant van die beker skoon,
dan sal jy buitenkant ook skoon wees. Dis absoluut die waarheid. Vertel jy, hoeveel mense kom tot bekering wat hulle harte vir die Here gee? En weet jy wat, ek het nou daar geluister van 'n persoon wat opgegee het om 'n Christen te wees, wat hy kan nie teen die sonde weerstand bied nie. Hy bly die hele tyd die Here val, hy voel nie goed genoeg vir Jesus Christus nie. Maar dit is omdat hy die sonde miskien bely het toe hy tot inkeer gekom het in die kerk, of toe hy sy lewe vir die Here gegee het, dat hy gevoel het hy kom tot inkeer, hy kom nader aan Jesus Christus, toe moet hy sonde bely kan doen, toe moet hy vry ontvang en dit het nooit in die kerk plaasgevind nie. Nou jy, dit is common sense. As 'n persoon, as daar 'n boosheid in 'n persoon se siel en gees is en dit word nie verlos en vrygemaak nie, is daai geestelike deur van Satan al die pad daan. Daai persoon, hy kan draai na die Here, hy kan sy lewe vir die Here gee, maar terwyl daai boosheid deel is van sy lewe en hy het nie bevryding ontvang nie, gaan hy val en opstaan, hy gaan sukkel om te swem, hy gaan sukkel om op die water te stap. En dis absoluut die waarheid. Dis hoekom die Here sê in 2 Korintiërs 7 vers 1, jy moet geestelik en vleeslik gereinig word. Onthou, Jesus het self demone uit mense uitgedryf, hy het self laat sonde blys doen. Gaan lees ook Markus 1 vers 4 en 5, wat het Johannes die doper verkondig, julle moet julle sondes bely. Verstaan jy, wat het hulle gedoen daar by die Jordaan? Hulle het hulle sondes bely en God het hulle vergewe en toes hulle gedoop. Verstaan jy dat bevryding is baie belangrik. Handelinge 26 vers 18 en 20 sê die Here ook, jy moet hulle van die gevangenskap van Satan verlos en vry en hulle moet hulle bekering kan bewys met daar wat hulle bekering pas. Dit is verskriklik belangrik. So baie belangrik, hier sê hierdie woord eintlik dat maak eers die binnenkant van die beker skoon, die binnenkant van 'n persoon. Jou liggaam bestaan uit 'n siel, gees en 'n vlees uit. Maak eers die binnenkant van die beker van die persoon skoon, dan sal hy buitenkant ook skoon wees. Baie belangrik. Baie mense kom hier by my aan en weet hulle nie eers wat sonde is nie. Dit is absoluut skrikwekkend. Dit is eintlik skokkend, maar kom ons gaan aan. Baie gaan uit en maak hoe kan ek sê, maak geestelike leiers en sendelinge, dominees en pastore, het jy al gehoor? Kom hier na my toe, weet jy wat, ek kan ook een advertensie uitslug en sê, kom hier na my toe, kom loop 'n 10 jaar kursus of 2 jaar kursus en ek gaan vir jou die beste evangelis maak, ek gaan vir jou die beste apostel maak, ek gaan van jou die beste profeet maak, ek gaan van jou die beste sendeling maak en ek gaan jou uitstuur, ek gaan jou maak dat jy opgelei is, dat jy kan gaan en dinge doen en sê in die naam van die Here. Ek sal jou maak dat jy hoogtes in jou lewe bereik, ek sal jou maak dat jy 'n gesalfde kind van God is. En ek wil vandag vir jou sê, luister baie mooi, God bemagtige mens, God roep 'n mens op. My liewe broer en suster, ek was 'n transporter van beroep, ek het my eie besigheid gehad, ek het in my hele lewe nooit gedink, ek sal hierdie werk doen nie, maar toe ek down and out was in hierdie lewe, het ek op 'n bank opgeëindig wat ek amper selfmoord gepleeg het, en die Here het my opgeroep vir die werk, en toe my oproep, toe bevestig hy dit in Jesaja 42 vers 1 tot 4, Lukas 4, 18, 19, Jesaja 61 vers 1 en 2, toe sê, jy het klaar gewerk in die wêreld, jy gaan nou vir my werk, en ek wil vandag vir sê, dis die koord wat kan besluit word, jy het doom nie, koord kan nie besluit, jy word 'n pastoor, koord kan nie besluit, jy gaan 'n evangelis, of 'n apostel, of 'n profeet word, en jy gaan die hele wêreld ingestuur word. Ek kan jou met die Bybel slaan, 240 miljoen keer in jou lewe, ek kan nie wysheid in jou kop inslaan nie, dis God wat jou bemagtig, dis God wat jou die gesag autoriteit, dis hy wat jou ontvanklik maak, en as hy die opdrag gee vir jou om te doen, sal hy jou bemagtig om daai werk te doen. So wat ek eintlik vandag vir jou sê, ons kan nie besluit, wie word 'n dominee, 'n pastoor, 'n evangelis, apostel ensovoorts. Hoeveel mense stap in universiteite en leer homself moord dood, word ingesalf en ingesweer, en dit is, as hy die sertifikaat kry, dit sy toestemming om die naam van die Here te praat en op te tree en te doop en te trou en te begrawe. Verstaan my punt mooi, wie daai mense opgeroep het, God hulle opgeroep of het hulle self opgeroep? En dit wat ek probeer aan julle verduidelik, ons het dit nie in onsself om te besluit wie word apostels en profete en pastore en dominees en geestelike leiers. Jy kan nie net maak wat jy wil nie, my liewe broer en suster, hoor mooi, dis God wat jou bemagtig en jou oproep. Ons kan nie besluit wie word 'n dominee, pastoor, leraar, priester, profeet of 'n evangelis nie. Dit is alles
God se werk. Hoor julle, wie oor het moet luister, dis God. Dis God wat jou oproep. Ek het nie gevra wat ek doen vandag nie. God het my opgeroep. Maar toe hy my oproep, toe bemagtig hy my met wat ek nodig het, die ammunisie, die wapens, die krag en die Heilige Gees in my om die werk te kan doen. En dis hoekom dit kom met verantwoordelikheid. Ek kan nie besluit wie stuur ek gou Egypte toe, wie stuur ek gou Kenia toe, wie stuur ek Engeland? Dit is nie vir my nie. Ek kan na die stem van die Here luister. Ja, ons moet mekaar bou, ons moet mekaar met wysheid kan bedien. Maar ons kan net optree wanneer die Here opdrag gee. Baie belangrik, jy moet dit van die Here af, die stem van God ontvang. Dis verskriklik belangrik. Gaan kyk in die boek Handelinge. Gaan kyk hoe Paulus, Petrus, Stefanus, Jakobus hulle gelei deur die Heilige Gees. Die Heilige Gees het die opdragte gegee. Hulle het nie net gesê en gedoen en gemaak wat hulle wil en sommer vir Pietie daai gehoor het geruk en sê jy's 'n evangelis. Cheers, jy gaan nou Israel toe. Weet jy wat? Cheers, jy gaan nou Ethiopië. Weet jy wat? Jy gaan Kenia toe. Ek maak van jou apostel. Jy gaan Nigerië. Jy kan dit in jou hele lewe nie doen. Nie. Jy moet jou opdragte van die Here af ontvang en God bemagtig 'n persoon om dit te doen. God roep hom op en God besluit wie gaan hemel toe en wie gaan die hemel toe. Jy kan nie self wil God speel en probeer meneer wees net omdat jy 'n geestelike leier is of geroep is deur die Here. Jy moet jou opdragte van die Here af ontvang. Dis verskriklik belangrik. Dit is alles God se werk, my liewe broer en suster. Hy bemagtig jou en seën jou met die wysheid, gesag en autoriteit, hy bemagtig jou om die bedieningswerk vir hom te doen. Wie oor het, moet luister.